Die meeste kinders van die Here is baie lief vir hulle Bybels en om dit te lees en hopelik is die Bybel vir jou ook hoog op jou prioriteitslys. Maar is die Bybel soms moeilik om te verstaan? Ja. En beteken dit ek kan hom nou maar eenkant sit? Nee, definitief nie. In Romeine 15:4 skryf Paulus: "Alles wat vooraf in die skrif opgeteken is, is tog opgeteken om ons te leer sodat ons deur die standvastigheid en bemoediging wat die skrif ons gee, vol hoop kan wees. In 'n sekere sin is die woord mos ook vir ons Jesus op papier. Daar staan mos in Johannes 1, die woord het mens geword en onder ons kom woon. So ons kan nie die Bybel eenkant toeskuyf nie. Maar daar is 'n paar moeilike sake in die Bybel. Petrus skryf in 2 Petrus 3 dat Paulus ook in sommige van sy briewe moeilike goed skryf. Hy sê in vers 16: Daar is dinge in Paulus se briewe wat moeilik is om te verstaan. Oningeligte en onstandvaste mense gee daaraan 'n verkeerde uitleg. Soos hulle trouens ook doen met die res van die skrif en dit tot hulle eie ondergang. Hoor jy dat Petrus ook praat van 'n uitleg van die skrif? Ons weet mos nou dat alle teksverse binne konteks gelees moet word en dat ons nie die Bybel sommer net so woord vir woord letterlik op elke situasie vandag kan van toepassing maak nie. Vir kinders van die Here is die Bybel nie soos 'n dobbelmasjien wat as jy gelukkig is vir jou die regte antwoorde uitspoeg nie. Nee, ons lees die Bybel, dit is God se liefdesbrief aan ons, maar ons verstaan dat daar teksverse is wat ons beslis nie letterlik en direk net so van toepassing kan maak nie. Daar's baie van hulle in die Ou Testament, maar selfs in die Nuwe Testament Vat byvoorbeeld Jesus se uitspraak in Matteus 5 vers 29 en 30 oor jou regter oog wat jou laat struikel of jou regter hand wat jou laat struikel. Ek sien nie baie kinders van die Here rondloop sonder 'n regter oog of 'n regter hand nie. So ons verstaan mos jy kan nie dit letterlik doen nie. En daarom moet ons baie versigtig wees met die Bybel, maar ons moenie bang wees om hom te lees nie. Die Here het ons geseën met gesonde verstand en met die Heilige Gees wat ons in hierdie waarheid lei. Dit kan ook nie skade doen om 'n gesonde geestelike gesprek met 'n medegelowige te hê. Paulus het gesê, leer en onderrig mekaar. Een ding wat ek wel weet is dat ons nie die Bybel eenkant toe moet skuif nie. In Psalm 119:11 in die nuwe direkte vertaling staan daar, "In my hart koester ek u woord." En kom ons doen dit ook. Kom ons lees die Bybel en kom ons koester die woord van die Here in ons harte. En dink daaraan hoe God vir Joshua die opdrag gegee het om sy woord dag en nagte te oordink. Kom ons bid saam. Here u woord, die Bybel, is vir ons kosbaar. Ons wil dit lees, ons wil dit oordink en ons wil dit in ons harte bewaar, ons wil dit in ons harte koester. Ons is lief vir u woord. Maak ons opgewonde en lus om die Bybel te lees en dankie dat u Heilige Gees ons in hierdie waarheid lei. Amen.